Daar's 'n Jesus vertel 'n gelykenis van 3 goed wat weggeraak het. Kom ons het gou daai 3 goed in 'n ry wat weggeraak het. Skaap het weggeraak. Geld. 'n muntstuk het weggeraak en 'n seun het weggeraak. Desmond Tutu het 'n aangrypende preek gepreek oor hierdie 3 metafore. En nou moet julle sien hoe werk 'n metafoor. Kom ons oefen dit. Die lekker van 'n metafoor. Hoe raak 'n muntstuk weg? Hoe raak hy weg? Sommer. Hy raak weg omdat jy hom nie sameer het. Ja, maar goed, dit is waarom om sy spoor, kom. Hoe raak hom weg? Iemand moet hom Daas. Die muntstuk raak weg omdat iemand hom verloor het. Iemand het hom weggegooi. Hoe raak 'n skaap weg? Ok, ons kom naby aan hom. Hy loop self, maar wat sê ons van 'n skaap? Skaap is wat? Hy raak weg omdat hy stupid is. En julle die verlore seun, hoe raak hy weg? Hy raak weg omdat hy self besluit het om weg te raak. Sien julle die nuwe vorm van eksegese en die heerlikheid van metafore, is dat jy nie nou net van kyk, wat sê die Griekse woord vir munt en die Griekse woord vir skaap. Jy kan jouself in dit inleef. Ons gaan vandag 'n bietjie meer begin hiermee. Ek en Pierre het eintlik werkswinkels ontwikkel. Ons is 'n bietjie uit ons normale uit en ons probeer iets daarvan toepas en ek vra hier vandag namens Pierre en die feeskomitee om verskoning dat ons hier en daar, want dis ouderlinge hier en ons gebruik nogal af en toe 'n groot woord of twee, so groot ons verskoning daarvoor. Maar in ons werkswinkels werk ons en roei ons bietjie op ander terreine. Ons kyk 'n bietjie na eko-hermeneutiek, ons ons oefen hierdie goed. Ons kritiek ook op dit wat ons hier doen is legio, net groot goed. Maar ons gaan aan. Nou gaan ons kyk by 2 Samuel 17. Ons gaan wegspring vandag. En ek gaan julle nou begin wys hoe ver terug in die geskiedenis gaan uitstekende multisensoriese retoriek. 2 Samuel 17, 1 tot 12. Nou, behalwe wat jy op die skerm sien, wie het al van Goesaai en Agitofel gehoor? Hier en daar. Goed, kom ons kyk of ons by hulle iets kan leer. Ek wil hê, Bybel, wie wil hardop vir ons lees? Weet julle wat het hier gebeur? Kan ek julle gou inlei? Absalom kom in opstand teen sy pa, hy wil hom gaan aanval. En hy kry hierdie 2 adviseurs om vir hom te kom sê wat om te doen. Die een se naam is Goesaai en die ander is Agitofel. So as julle vir my oopmaak by 2 Samuel 17, 1 tot 12, wil ek iemand moet net eers die gedeelte lees waar Agitofel se retoriek, wat sê hy vir Dawid om te doen, en dan gaan ons kyk na Goesaai se. So, julle kan ook maak, skryf vrywilliger, ek soek 'n Goesaai en ek soek 'n Agitofel. My Bybel is aan die ander kant. Hy is opgewonde. Goed, het ons 'n hand op, wie sal vir ons daai oriënteer julle, ons geef julle goed, dan oriënteer net, kyk mooi dat jy sien waar is Agitofel, waar begin hy, hoe het hy dit gedoen, en dan daarna, kyk ons, dit is eers Agitofel wat kom praat het, wat voor Absalom staan, en dan kom Agitofel, hy stuur die een raadgewer weer uit, en die volgende ene kom in. So, kom ons luister 'n bietjie hoe klink dit. Lekker hardop asseblief. Agitofel het verder vir Absalom gesê: "Laat ek tot 12 afdelings uitsoek en klaarmaak om Dawid vir naglop agterna te sit. Ek sal hom oorval
terwyl hy moeg en moedeloos is. Ek sal verwarring in sy geleedere skep, sodat die hele volk wat by hom is, sal vlug, en ek die koning kan doodmaak, waar hy alleen is. Dan sal ek die hele volk na u toe laat swaai. Nadat almal oorgeloop het, sal u die gunsteling wees, en die hele volk sal eensgesind wees. Kom ons hou net so vas, net vanaf op die oor. Wat 'n woordjie herhaal baie in sy retoriek. Ja, ek het hom al gehoor. Asai, baie belangrik. Baie belangrik. Kom ons gaan nou na ek stel voor, ek weet, né? Ek goed. Kom ons gaan goed uit doen. Wie het ons? Wie? Ek gedog jy het hom. Nee, ek is nie. Ek sal lees. Sê jy, dankie, ons het dit gesaai. Gesaai het ingekom en Absalom het vir hom gesê, dit is die voorstel van Agitofel, moet ons dit aanvaar of nie, hoe dink jy? Gesaai het geantwoord, hierdie keer het Agitofel nie goeie raad gegee nie. U ken tog u vader en sy manskappe. Hulle is dapper vegters en hulle is boonop verbitter, soos 'n beer wat in die veld van haar kleintjies beroof is. Daarbij is u vader 'n uitgeslape krygsman. Hy sal nie by die volk oornag nie. Ek is seker hy kruip nou weg in 'n sloot of op een of ander plek. As daar aan die begin al van die manskappe omkom en dit terugbaar word, sal daar gesê word, daar was 'n slagting onder die manne wat vir Absalom volg. Dan sal selfs die dapperste man, die man met leeuwemoed, bang word. Want die hele Israel weet die vader is 'n vegter, en hy het dapper manne by hom. Nee, ek raai aan dat die hele volk oor die lengte en breedte van die land eers by u bymekaar geroep word, die menigte soos die sand van die see. Dan kan u persoonlik teen hom opruik. Waar hy ook al is, as ons by hom kom in een van die plekke, sap ons op hom toe, soos mistige weer. Daar sal niks van hom oorbly nie, ook nie eers een van die manne by hom. As hy hom dalk in die stad terugtrek, moet die hele Israel toue oor die mure van daardie stad gooi en dit na die laagte toe wegsleep, totdat daar nie meer 'n enkele klip oorbly nie. Toe het Absalom en al die manskappe van Israel gesê, die raad van Husai, die Erekiet, is beter as die van Agitofel. Baie dankie. Ek kan dit sê, dis nie krygsman nie, dis krygsman. Baie dankie. Hy het nog nie sy chocolate gekry. Collega's, kom ons begin 'n bietjie ons verbeelding gebruik. Kom ons gaan dieper in nou die teks in. Kom ons gaan dieper. Kan julle 'n prentjie sien waar hierdie afspeel? Het julle al so 'n film gesien waar hierdie ouens inkom? Goed. Praat bietjie oor hoe sien julle in julle verbeelding, hoe lyk hierdie Agitofel en waar gaan staan hy as hy vir Absalom daai woorde afrus? Kom, daar's niks reg of verkeerd nie. Kom ons laat die verbeelding bietjie hardloop. Kom ons kom agter die teks in. Sien julle 'n paleis? Ja. Sien julle 'n raadsel? Sien julle wagte waar in die hoeke staan of so? Goed. Waar sien julle kom staan hierdie Agitofel? Waar sit Absalom? Ons lekker dat hy verbeelding bietjie hardloop. Ons gaan nou gou-gou daai 4% kreatiwiteit en verbeelding wat oorgebly het bietjie opref. Hier so na 40, 50%, 100%. Kom, sien prentjies, kom, sien prentjies nou. Geef vir hom 'n etiket. Kyk weer na daai ek. Maak van hom 'n karakter waarmee ek en Pierre kan identifiseer. Hoe lyk hy? Laat my dink aan 'n leeu met die swart maanhare en 'n lionkie.
Goed. Sy Ja, daai is 'n goeie een. Wat was sy naam? knife. Lightning Scar. Ja. Goed. Met die teks voor dit lees, dan sien jy, dit was 'n tent wat opgeslaan was, bo op die dak van die paleis. Besig om sy pa se vroue. Ja, en jy weet daai, nee, hy het nou oorgeneem, so hy's mymerk van die plek, sit seker waarskynlik op die pa se troon, Ja, daai belangrike stoel, goed. dan staan die manne nou hier rondom hom, maar Agitofel, definitief voor hom, uitdagende Goed, doen ek sy klere dra. klere Dat dra. was daar sy term. Bring hom in. Hy is waarskynlik 'n soldaat, gekleed met pragt en praal, jy weet, ja, hierdie my Ons babatjie vir hierdie jonger wat nou net uit die teologie uitkom, kom bring hom maar vandag toe. Hoe lyk sy klere dra? Ja, sy is belangrik. Ek hou daarvan, dit is belangrik, dit 'n pak klere aan. Ja, daar's sy aktetas. Daar's aktetas. Goed, ons sê hy sê hier Hy lyk nie soos die meeste ouens van KwaZulu-Natal se Sinode nie, pakkies en kalkiete. Rooi overall aan. Julle het nou kom ons by Gusar. Kyk bietjie hierdie karakter. Gusar wat sê so dapper soos 'n leeu se hart, die sand van die see, 'n beerwyfie wat van haar kleintjies ontneem is. Hier is 'n storie vertel. kunstenaar, duidelik, As hy kom gee kom klere dra. informeel, Maar, jy hoor, yes, hy skerp net, hy is plan. Hy is 'n sagte kyk in sy oë. Ja, dit is twee mooi kontraste hierdie. Sien julle, waar is ons nou al besig? Van teks wat so is en ons lees hom af op 'n ja, soos ons geleer het, ja. Weet as 'n oefening wat hulle een keer gedoen het, ek wil gou eers moet doen. Staan gou 'n bietjie op. Nou groet julle mekaar aan tafel, soos in die konsistorie. Sondagoggend. Groet nou bietjie mekaar soos 'n 40-jarige skoolreunie. As ek dink aan my studente jaaroptrekies en aan net hier agter, nou gaan ons wedleer toe, ons doen 'n straatdienskamp daar, alpaas kom die breed, en eerste is ons, hier is ander manne met, Ja, ons wil net beter bedje met stranddienst. ja, ek kom vir julle daai ander goed, was daar 'n stal. die log effe dan, hoor, en eerste is ons toe in by 'n werkswinkel en baie ek met my swembroek daar gaan sit op so hoop batterye, toe vleet dit nou my, maar nou, ek hoop nie dis hoekom sy my onthou nie, maar nou,
staan ek gister hier en jy het so 'n soort van tunnelvisie en jy draai so en jy sien, Annie, ken jy ons weer? Julle, dit is fantasties. Nou, ons het 'n prentjie van 2 ouens. En het die tas aan, op die tas. Klomp informasie. Toef. Absoluut. Julle het dit gehoor. Dis weer Goesaai se retreat. Waar ek een keer het. Nou, weet julle wat sien ek in my geestesoog? Pierre, kom gou hier staan ons. Wie wat sien ek in my geestesoog? Goesaai kom en sê, Absalom, kom bietjie hier, ek en jy gaan 'n bietjie staan. Hierdie hoë dak tent ding is nie vir my. Kom. Stap bietjie saam met my. Kom net hier. Ja, Johan. Ja, wel, dit pas nie in hier. Jou, pa. Dit is sterk, dit is hier. Ja, sien jy lekker weer, buitje, van dat kindjies meneer is. En jy weer wees ook. Hier sommer. Jy weet hoe dapper is hy. Maar daar is een water van hom so baie soos die sand van die see. Ek dink jy moet ontvang. Koms van dit. Jy sien, onmiddellik het jy 'n beeld. Jy kan dinge sien. En as jy nou in die makronarratief gaan lees, dan sal jy sien, Nathan het voorspel, daar gaan onlus kom in Dawid se koningshuis. En dit moes so gebeur het, want Absalom kies uiteindelik Goesaai se advies en nie Agitofel se nie. Want wat hier gebeur het is, Goesaai was 'n dubbelagent. Hy het eintlik vir Dawid beskerm. En hy wen tyd met hierdie beelde wat hy ou terugstoot. Wie gaan daai beerwyfie aan die kop krap? Hey, net eenvoudig om 'n slim woordspel te gebruik, so dis nie die koning hierdie nie, wel, dis jou pa. Jy dink wat sy emosie kom saam met dit. Dis jou pa hier. Ek wil hom doodmaak. Ag, die Prof sê, dis die koning. Dis net 'n am. Al my. Jy is die volgende koning. En dis wat dit so briljant maak. Nou moet jy weet, hoe moes hierdie Goesaai voorberei het. Ja. Hy moes selfvertroue, selfverseker. Hy moes hom soort van in 'n lokval ingelei het. En hy doen dit nie met feite nie. Hy doen dit deur om te betrek en om te laat sien wat gaan die uitkoms wees as jy nou onmiddellik gaan aanval. En daarmee wen hy ten minste 'n dag wat vir Dawid toe tyd gee om te hergroepeer en te val Dawid eerste aan. Vers 14 besig was nie 'n goeie preek nie, was die Here. Dis dit. Eintlik was dit die Here wat die goeie raad vlei. Ja. Nou daai is as ons in die teologie ingaan, nee, ja, dis deel daarvan, maar as jy die teologie ingaan, al is dit die Here, beteken dit nie dat ek nie kreatief en goeie retoriek mag beoefen nie. Ek is baie bly dat dit uitgekom, moenie dink ons weet nie daarvan nie. Daar's in jou navorsing is 'n hele hoofstuk oor normatiewe bewyse en etiese riglyne. En you can prove anything with a text out of context, nee. Maar onmiddellik is dit 'n etiese riglyn. Al is dit God wat op Nathan se profesie voorspel het, dit moet so gebeur, sluit dit nooit die mens se kreatiwiteit uit. OK, goed. Nou gaan ek vir julle 'n bietjie in diepte invat en ons gaan hierdie 2 ouens se retorieke nou 'n bietjie ontleed. Julle is welkom om die goed op 'n stadium te kry, maar ek sou sê ons moet dit dalk los vir 'n werkswinkel. Nou, Agitofel, onthou julle gister se woorde, ons het ons feite, ons is by sonderspurs, dis ons deduktiewe goed. Goesaai het abduktief gegaan.
Hy het aan sy pa 'n beeld gegee, 'n leeu. In een van my interaktiewe dienste vra ek ook vrae soos ek vir julle vra. Nou sê ek, as 'n leeu nou hier instap, wat gaan julle doen? Toe kan ek vrae klaar gevra, dan staan my hare reg op. En sit 'n klomp boere net hierso, en hulle is net so blaatant soos julle. Nou sien ek jy nou begin so glimlag. Nee, hy gaan nie sê, ek wil nie skuif in my broek net hierso. Dis natuurlik wat ek Jy weet, so, Agitofel direktief, luister na my. Die fokus is op die spreker. Hy verwys 6 keer in sy retoriek na homself. Want hy het julle gevra, wat hoor julle? En julle het dit gehoor, ek is baie, ek gee nie meer vandag geld weg nie, ek moes 'n paar ouens uitbetaal het gisterand. Ek lees op my 100. Ek is ook nog hierso op. Goed, logies en met foute. Hy sê die getalle, né? Wie sê goed gelees? Daarso. Want jy wat het hy gesê, hoeveel eenhede was daar? En hier is ouens in die Ou Testament wat weet 'n eenheid was, hoeveel soldate was in 'n eenheid? Maar ek dink hulle het hom mooi vertaal daar, ons weet, okay, nou is dit lekker, nee, hier gaan ons in 'n eksegese, ons is nou besig met deduktiewe informasie, dit is my lekker, ons kry die goed by mekaar. Dit was omtrent 100 en iets duisend, dalk meer. Goed, hy die feite, hy die getalle. Pierre verwys altyd hoeveel? 100.000 per eenheid. 100 bataljonne. 100 bataljonne. Ja, en dit is 1000 in 'n bataljon. 1000 joek, dis baie. Was daar ooit so baie? 12.000 man gewees. 12.000 man. Wonderlik, ons het op. Kyk hier so nou toe al hierdie wonderlike feite. Hy fokus op die ore. Op die ore. Hy lewer die informasie af. Hy gee informasie sonder empatie. Hy vertel. Hy vertel. Ek vertel vir jou. Weer jy geniet altyd jy. Hy het 'n goeie vergelyking tussen RSG se finansiële verslag en Rian van Hierdie se programme. Wat is die verskil tussen daai twee? Gee 'n bietjie vir ons in. Mense, daai goed is ongelooflik interessant. Rian is nogal 'n redelike treffer, ook in die middag. Ek dink hy's nou by Jacaranda ergens. Ek weet nie of julle dit opvang hierso nie. Maar dis die ou triek, hè, van Verrassing. ja, wat se disc jockey in Afrikaans? Plate joggies. Wêreldwyd, houitste en al daai ouens. En hierdie is verskriklik belangrik. En as ons dit kan regkry, gaan ons kerke voller kry. Rian van Hierdie, my vrou sit altyd in die middag die televisie aan en dan luister ons radio oor die televisie. En dis ongelooflik waarmee hy uitkom. Nee, hy's baie kreatief, nommer 1. Nommer 2, hier kom die ding. Selfs met houitste. Jy weet nie wat gaan hy volgende doen nie. Jy weet nie. Die ouens luister nie na hom omdat hulle van hom hou noodwendig nie. Selfs met Rian van Hierdie. Hulle wil hoor wat gaan hy volgende sê. Nuuskierigheid. Dink net as die ouens opdaag. Dominee Johannes. Ons weet nie wat gaan hy volgende doen nie. Ja, maar ons moet gaan kyk. Ek wil dit nie mis nie. Ek wil dit nie mis nie. Vir al die kinders. Pa, ons gaan kerk toe. Dominee, vandag wil ek weer 'n bietjie hoor van leeuwe en beere en al daai tipe van dinge. Mense, as ons net daai ding weer kan bereik, dalk nee, hier is die probleem. Ons is so voorspelbaar. Daai ou gaan nou eers weer, ek het nou 'n eksegetiese les hierso vanoggend. Ja, antieke tye dit dat die ander preek het net body, hy het nie soul nie. Nee, en hierdie wat Goesaai doen, hy het soul. Mense, ek het gister iemand so TMP aangehaad van Berlin. Wie dit aangehaad? Berlyn. Daai kom uit die antieke tye uit 'n beerwyfie. Moenie sukkel met Berlyn nie. Nee, sy sal die stad beskerm, sy sal haar kleintjies beskerm. Dis verskriklik interessant. Hoe hierdie metafore in ons geskiedenis in
loop. Moenie Berlyn aanval nie. Dit was nogal 'n groot storie. Dan, Johan, hier kom nou 'n ding wat ek jou 'n bietjie op die spot gaan sit. Wil jy nie vir hulle wys wat jy vanoggend vir my gewys het, toe jy gepraat het oor daai Amerikaanse... Ek kom weer op. Gaan jy hom opvoer? Beloof. Ek gaan. Okay, right. Nee, mense, wat het ek nou net gedoen? Daar's 'n verrassing. Ons weet nie wat gaan gebeur nie. Gaan ons dit mis? Nee. Ek wil graag hoor. Ek wil nie hy moet dit julle en om saam met Pierre te werk, het ek gereed wees vir 'n verrassing. Maar julle, kom ons gaan nou Kusaak toe en ek wil hê gebruik jou verbeelding 'n bietjie weer eens en begin so lank dink. Waar kom ouens aan hierdie tegnieke? Sy motief met sy retoriek, as hy sê, absoluut, kom ons gaan stap in, kom ons gaan. Skoon jy 'n bietjie uit hierdie formele ruimte uit, kom ek hier nader, ek 'n bietjie vir jou sê. En hy begin weer te sê, jou pa. Nou gaan ons gaan kyk na kommunikasiekundiges soos Julian Treasure, wat sê, slaan jou gehoor met empatie. Ek sê, eerste keer in my lewe wat ek het. Moes het nooit vir my geleer nie. Hier kom ouens uit die antieke tye uit. En hy vat hierdie ou se hart, wat Pierre altyd sê, een volle hart, nee. Dit is jou pa hierdie. Weet julle, waar is hierdie ou nou? Ek dink hy is meer op sy plek. Ek dink hy wat sy 12.000 soldate, is dit Dawid se of syne? Absalom, syne, is die 12.000 sy eie. Hy is jou pa, het jou groot gemaak. Het jou geleer met die pyl en die boogskiet en voeltjies. Sien en voel die uitkoms in die toekoms. Die ou, hy het die meeste. Hy fokus op sy ontvanger. Dit is ons groot probleem wat ons uit die universiteite uitkom. En onthou, ons moet eerlik wees. In die tyd van my thesis, Pierre weet waar dit ek gegaan. Ek was in die ergste van egskeidings wat jy aankan het. Hoe ek dan deurgekom het, weet ek nie. Ek moes 1 hoofstuk 4 keer oordoen, terwyl ek deur die Sinode vir 3 maande onder sensuur geplaas is, nee. En ek is daar deur, en ek onthou toe daai hoofstuk terugkom, en die prof sê, ek maak hom so met 1 oog, so, want ek kan nie nog 'n deur Johnny kry nie. En hy sê, ek het nie genoeg woorde om die gehalte van die werk te beskryf nie. Jy sag op jou knie, emosie. Hoe het hy ou daar deurgekom? En as jy deur hierdie goed gekom het, en hulle sê vir jou thesis is nou landwyd gesirkuleer, en die eksterne eksaminatore het vir jou presies 1,5 uurtjie se werk oorgelos, dan kan jy hom drukkers toe vat. En jy kom uit daai seremonie uit. Nou by Potchefstroom dat hulle jou stap in die ere jy ken hy Oxford tradisie en is hierdie oompa band en daarna gaan eet jy en hulle het sulke psalms en as jy daar uitstap jy gaan vir my dokter sê Eerste een. Ja, maar weet jy, dokter, Pierre is nie professor nie. En ewe skielik as jy deur hierdie goed wat jy self nagevors het gereis het, vergeet die titel. Toe, kom by die kerk aan doen, jy sien 'n dominee dokter, wat hou dit net so asseblief. Die een is net vir akademiese doeleindes. Jy fokus met ander woorde op die ontvanger. En ons wat die akademie uitkom is, hoe hoog kan ek gaan? Julle ken die werk van Pastor Brown, van Chesterton, Vader Brown, die pastor. Sit hy daar bo die toring en hy sien daar loop die skrik met sy vrou so aanraak. Hy kan dit nie meer vat nie, hy vat die hamertjie waarmee die vergaderings tot orde geroep het en hy gooi die ou dood daar van die toring af. En uiteindelik is die polisie hom vaskeer, Vader Brown is nie hele tyd aangevang het. Dan kom hy met hierdie onsaglike rede. Ek het tot die besef gekom
dat die God-mens dialoog nie iets is vir torings nie. Want torings maak dat ons afkyk op ander, in plaas daarvan dat ons opstaar van onderaf. Dis hoekom ek mense doodgemaak. En julle, ons kom met accolades, ons kom met erkenning, ons het onsself vrek gewerk, as jy kyk na die tegnologie en die intelligensie in hierdie vertrek. Dis natuurlik dat ons in hierdie kultuur waarin ons is, nog voel ons moet op die kansel wees, en ons is die kenners. Maar om jou kennis en jou vaardighede af te bring, dat jy binne in 'n koning se hart inklim, met een woordjie, jou pa. Dis nie langer redenasie. Net een woord. Pa. En daarna 4 ernstige beelde. Leeu, sand, dou, 'n beerwyfie. Wie se kleintjies wat gevat is. My ma, wie is die braafste hier onder julle, gaan uit beerwyfie nie. Die kop kraak en beloor julle. En dit word genoem gehoor-georiënteerde retoriek. Van kanselretoriek, van Agitofel-retoriek, van ek-retoriek. Julle in 'n lang ruk in my lewe. Here het, onthou prediking, ek maak nou 'n boek oop en ek wil vir julle sê, dat van die boeke daar kry as uitstekende boeke. Maar, ons het gawes. En ons is kreatief, en mense het begin om vir my te sê, doen net fantasties, mooi gaal, is 'n preek beskikbaar, is hy opgeneem, is daar video, en later begin jy leer vir die handeklap, akkolade, en ek moes afkom, deur te sê, geen dag van die meer nie. Ek wil vir jou handeklap, daai klein seentjie van 4 jaar, daai tannie, 'n ou het nou gegaan, in my gemeente, in 'n tannie, op sy eie inkomste 4 keer 400 km gery, maar in 'n hospitaal te kry. Ek klap vir hom hande. Hy hoef nie vir my hande te klap. Fokus op die ontvangers, beelding, en om te betrek. Gister se storieetjie van die tannie met die neusblaas. Ek hoef nie eers my sin klaar te maak, jy het geweet wat daar gebeur. Beeldryk en met gevoel. Die feite word met metafore ondersteun. Julle 'n metafoor, en ons kan lank daarin gaan, want los het vir werkswinkels, 'n metafoor bereik wat vinniger, en jy moet slim wees met jou metafoor, maar hy bereik baie vinniger as dit sulke lange redenasies ooit sal kan doen. En jy kom vinniger in die mense emosie en by sy besluitneming met metafore. Dis dieselfde soos Amazon Kitchen. Hulle verkoop natuurlik ook baie groot chefmes. Ja, ek wil so graag, jy kan ons nie vir ons insameling hier hou, is net R2000. Toe elkeen gee hoeveel nie. Maar sonder woorde is daai program. En binne 5 minute. Onthou my ooreenkoms, julle moet my bel, né? Vir my sê, vat almal aan kies en dan asseblief. Ek gaan baie binnekort op 'n reuse dieet moet gaan. Hy fokus op die meeste sintuie. 'n leeu, 'n beerwyfie. Ek gebruik die verbeelding. Loop sy daar rond in stilte. Waar is my kleintjies? En ek maak 'n geluid. Hier kom jy dan naby. 'n leeu wat brul. Die emosie is 'n sintuig, is jou pa. Hy laat die informasie beleef. Hy lewer die informasie met empatie na Absalom. Daar is daar hele ding van jou pa. Maar kyk laastens, hy wys die een vertel. En daarom is ons baie versigtig. Ek en Pierre word nou baie gevra, ons moet begin met narratiewe opleiding, ons moet begin met kreatiewe opleiding, ons dink baie daaraan. Maar julle die narratief, wat selfs net gaan oor vertelling, is nie meer goed genoeg nie. Ons moet animators word van die woord van die Here. 'n Animator is hy bring hom tot lewe en hy wys hom. Nou ek wil vir julle uitnooi om op YouTube te gaan kyk na T.D. Jakes. En dis vergeet die teologie. Hy's pentecostalisties, vergeet al daai dinge, né?
'n eko-hermeneut luister die kant toe, daai kant toe, hy kyk hier, hy kyk daar, ons lees by. Nou TD, James. Wie van julle ken hom al? Wie, weet julle wat sy kenmerk van die Amerikaanse negers se kerk het? Kyk, sy kerk het 'n mooi naam, net Potter's House. 16,000 lidmate. Hy staan in die middel, dan draai hy so in die ronde. Maar weet julle wat doen sy gehoor? Sy gehoor gee hom energie. Vorm aan. Ons gehoor, hoeveel julle al preke? Kom aan, hoeveel julle is ek? Net 'n bietjie deure toe maak op die. Ons mense, ons het 'n baie moeilike gehoor. Sit dan. Ons verduidelik. Notas maak. Daar was een wat nie een woord gehoor wat ek gesê het nie. Hy het net notas gemaak en verkeerd in Engels gebruik. Nou, ek is soos Rick Warren op 'n manier. Rick Warren het 'n tipe van 'n ernstige adrenalien storie. En as ek goed voorbereid is, Martin Luther het gesê, jy moet preek as vir weerstraal die agter jou kan slaan uit. Langs jou, woem, dan trek jy. So ek is vol adrenalien, Pierre. En dan kom ouens as soek hulle skoor met my, dan kry hulle die adrenalien. Nou hierdie is 'n meneer. Jy is groot kop. Jo, wat sê vir hom? Sien hom hierdie, ken hom 'n graadboot. Ons maak hom 180 grade, draai hom om en gaan. 180. Gee hom 'n mooi metafoor. 180 grade en gaan. Nee, nie jy. Ja. Hier gaan iemand gaan vandag en dit gaan nie ek wees. Maar julle is julle ons gehore is partykeer geweldig intimiderend en ek het nou die dag het ek vir my kerkraad gesê, geen VWO meer vir my nie. Ons vat daai geld en ons investeer dit in ons gemeente. Dit is tyd dat ons ook ons gemeente optimaliseer, nie net vir onsself nie. Hier kom julle en julle die klomp goed, en waar sit dan die annetjie? Waar sit die kinders? Hoekom doen ons dit nou? Gemeentekampe, hou op draai by die kerk, doen iets van hierdie met hulle, dat hulle dit helemaal gaan sien. En ek gaan net nou van hier af gaan ons nou begin na homiletiese model en ek gaan julle vertel wat ek in Vredefort gedoen en wat gebeur by tye en waar is ons op pad. T.D. Jakes. Hier kom uit. T.D. Jakes. Hy vat waar Jesus daai dogtertjie gesê het, jy weet nog, Talita, né? Talita kom doen. Dan begin hy so. Jesus stap in. En hulle maak die deur. Maar kyk hy uit die stem, maak die deur agter hom toe. En die ouers staan hier. En hulle antisipeer. Wat gaan gebeur? Gaan ons dogtertjie lewendig word? Gaan nie. Is doodstil. Die volgende oomblik hoor ons die voetjies van 'n klein dogtertjie oor die vloer skuif. Ja, hy daarvan. Ja, dit en nou, ek sê nie, hierdie goed gaan oor gewildheid of dit nie, maar, ek het gou vanoggend gaan kyk, dan sê die gehoor, Halleluja. daar sê hulle doen dit, maar julle, hierdie ou is, raai wat is sy bankrekening? En dan ek doen totale verkeerde ding, ek is by Gys van Skoor, vat geld uit in ons bediening uit en wat bly oor, het my vandag nog gerig. Maar, wat sê die ons bankrekening? Right, ek sal wel weer aan uitrandjes uithaal, kom. Wie wil daarby kom? Ja, gaan. Leer het in Switserland, Nee, het leer in Amerika, in US dollar. Julle, 147 miljoen dollar. Right.
Dit is van die rekord self, is nie my styl. Dit wat dit sê nie, wat is dit wat mense lok, wat mense op hulle stoele sal sit, wat sal sê is, ook is daai dankoffer kom, ek het ongelooflike preek, ongelooflike woord. En dit is emosie, en die goed is gevaarlik. Ons sal later gaan ons kyk na kritiek, maar hier hardloop ons nou, en dis die goed wat jy nou gaan begin geniet, en nou Pierre, gaan ons lekker saam gesels. Pierre het al vir my gevra, wat het jy reg gekry in Vredefort, hoe het jy dit reg gekry sonder om die koerant te haal, hoe het jy dit reg gekry sonder om nog 6 maande onder sensuur geplaas te word, ensovoorts, ensovoorts. Wat gebeur met my was 'n absolute wonderlike storie. En dit het gekom by iemand, een ou, uit die kerkraad uit en sê, dit help nie, jy praat met ons oor jou navorsing nie. Wys ons. Ek sê, goed, wat wys ek? En hier moet julle nou notas maak. Dis 'n wonderlike woord. Begin vir ons met eksperimentele eredienste. En ons weet, eksperimentele eredienste. Skooldag het af, berei die mense voor. Wat ons te doen is, ek het al gehoor, hier is van julle wat gaan buite die kerkgebou gegaan het, wat bietjie daai, soos hulle in Engels sê, maak notas van my Engels, asseblief, ons gaan, ek het so baie geld, nee, ek is net onderkant TD, ek sal die boetes betaal, maar die mul, die mul, die akademiese mul, nee, die kerkruimte, die podium, en dan, wat is 'n podium, 'n klein podium toe in Engels? Hulle noem hom? Lecture, en dan dan nie, die goed het gewerk, raak leeftijd verloor. Goed, nou, ons het nie, is 'n lekker kuierplek en 'n restaurant, en ek het al die dinge gisterand gehoor, daar, na die braai, en ek weet daarvan, maar ons het dit nie in Vredefort nie, maar wat het ons? Ons is 'n saal. En ons gaan saal toe, en ons breek die mold van rye, soos vandag hier. Dan sit die gemeente om tafels. Volgende ding, ons kuier nie na die tyd nie, ons kuier nie voor die tyd nie, ons kuier saam, terwyl dit gebeur. Met ander woorde, die reuk van koffie, en nou Vredefort het 'n paar dinge, nie, ja, onder andere. Maar, wat Vredefort wel het, is lieflike, geroosterde koffiebone. En om in 'n atmosfeer in te stap, waar dit nie agitofel, aktetas, das, konsistorie, klinies is, sintuiglik, koffie. Julle dit maak hierdie neurosensors in 'n mens se brein, daai moe brein van mense waarmee hulle daar kom, geïrriteerd, my rugby-span, gewoon het bulle, jy verloor, kom met al die goede aan, kinders beklei in die kerk kom nie, en ek kry koffie, julle ek en Pierre, die sit ons, koffie en besluit, ek is nou al so, dat mense berading kom, ek neem een kop, ons maak eers koffie, ja, lekker, neem sterk en weer, en dan sit ons met 'n beker koffie, ek dink beter met 'n beker koffie, en ons gee hulle iets om te eet. Ek dink die Liewe Vader het iets gegee wat hier gebeur wanneer jou bloed, maar dit is so, julle die eetkundige sal sê, wanneer die bloed, die kos moet verteer, man, en hy skyn net 'n klomp, wat is daai happy hormone, serotonien, ons vergewe jou Pierre. En nou het jy iets gedoen, wat daai gehoor, uit hulle, daar gebeur net iets. Ons tweede eksperimentele erediens in Vredefort, draadstoele. En die kerkraad is nou op 'n plek waar hulle sê, ons moenie verbaas wees, as dit later, ons kerk, ons eredienste word. So was die tweede en dieselfde as die eerste? Ja. Oor tafels? Ja, ook by tafels. Ek het sover net een nou gehad, geloof dat hy loop nou nog. Ek voel my grade boog.
Hy het homself gevat. Ons het 'n nagmaal gedoen en ons het by elke tafel het ons sulke plat brode gesit en ons het wynbottels gevat en ons het die ou wynbottels en ons het die etikette afgehaal om druiwesap in te sit. Maar toe hy al daar aankom, toe was dit van hierdie Lyk vir my dors. ja. En hy het so gaan sit Nou gaan ek APK toe. en hy het daai wynbottels gesien. En hy het daai goed so gegryp. En hy is daai tot vandag toe. Ja. Kon jy iets anders gedoen het in daai maand? Moes jy iets anders gedoen het voor die tyd? Ja. Wat het probeer? Mos ek nou jou tyd? Nee, hy het baie goeie vriende geraak met hom, ek het saam met hom geëet, ek het saam met hom gebid, ek het saam met hom gelees. Hy het daai fiks onbuigbare denke en, is 'n predikant. Wat? Hy was 'n predikant. Ja. Hoeveel keer het julle dit nou al gedoen? 2 keer. Ons is nou al seker so by die 10de eksperimentele diens en ons het hierdie jaar die frekwensie bietjie hoër opgesit en wat toe nou bygekom het is 'n aandiens met 'n nuwe naam, Hardklop. En ons is 12 km buite Parys en 'n gemeente in Parys het ons genooi om Hardklop te franchise by hulle. En ons het 'n musiekgroep saamgesit en wat interessant is julle, en dis nie goeie nuus vir ons nie, is die jong mense wat in daai musiekgroep speel. As jy sê dis die NG Kerk wat hierdie ding doen, hulle Hardklop. En dit is, ek weet nie, het ek daaraan aandeel, het jy daaraan aandeel, het die koerante daaraan aandeel, is dit 'n lang geskiedenis, het ons mense, het ons kinders dodelik verveel in die sonnaarskool, het ons dit vir hulle so sleg gemaak, ek weet nie, presies wat dit alles is nie, maar nou kan ons sê, dis Hardklop. Dis Hardklop, en julle sal sien by die algemene sinode, was daar nie net hierdie tamaletjie warm patat nie, daar was daai mooi ding van, hoe gaan die NG Kerk lyk oor 30 jaar van nou af. En een van die goed wat gaan gebeur is, hy gaan minder gestruktureerd wees, hy gaan waarskynlik sy naam verander. En dan gaan jy daai handjie vol kry wat sê, ek vat die pad, en ek staan. Ek dink daai professor wat dit gedoen het, hy het 3 temas gegee, maar die laaste een is, ek sal bly staan. Daar is 'n sterk gereformeerde woorde daai, nee, ek sal staan, sal altyd bly staan. Goed, nog iets. Okay. Nou, in die nuwe homiletiese model en in die homiletiek is daar iets wat ons by Jesus moet leer. En dit is die sukses van informele retoriek. Koffie, iets om te eet, ronde tafels, sit saam met die mense. En ek daag julle uit om deur daai Nuwe Testament te gaan en Jesus te gaan navors. En ek wil hê julle moet vir my gaan sê hoeveel keer was hy formeel en hoeveel keer was hy informeel. Ek dink hy was formeel. Hy was 'n paar keer. Bergrede dalk 'n bietjie, maar julle daag op met onthaal. Hy daag op met onthaal, hy daag en hy het Pierre, iets wat jy oor wil sê? Sukkel jy daarmee? Nee, ek sukkel. Mense, sorry. Ek is nog nie waar Johan is nie. In my gemeentes, ek het 2, is nie waar Johan is nie. Regtig, ek sukkel om van die kansel af te kom. Ek wil so graag, ek het nou die dag dit amper reg gekry. Johan eienaardig genoeg, ergens het hy 'n toga in die hande gekry. Dis 'n baie mooi Skotse toga, jy weet, en toe gee hom vir my, ek is baie dankbaar. Hy's net vrek warm in die somer, maar ek mag ook nog nie my toga uittrek, maar gee my net kans, mense, ek gaan daar uitkom. Ek sukkel om soos TJ Jakes te praat met my toga aan, jy weet, hy's bietjie in die pad, en al die klossies, en al die goed. Hy het 'n lidmaat wat na jou toe wil kom. Nee, kom ek sê, ek wil nie daai ou hê nie, ek wil begin hier te sê, maar weet jy wat is by my? Nee, en by daai kansel en daai toga, daar's iets, daar's liefde.
En dit maak 'n groot verskil. Daar's presies, daar is soul, daar's, jy weet, ons leef by mekaar en so aan, en dit is belangrik. Mense, ons kan al hierdie mooi goed doen, maar where is the love? Wys my die liefde en ek sal begin glo, maar nie voor die tyd nie. Jy gaan my nie oortuig met dogma's en mooi praatjies. Wys my asseblief liefde, dan gaan ek terugkom. En bietjie Johan, entertainment. As ek nie weet wat gaan volgende gebeur en as my kinders of my kleinkinders my aan die hand vat, kom, ons moet gaan, ons gaan iets mis. Mense, dan begin ons te wen. So, dit is onbekende veld, maar kom ons betree dit. Ons het toe ons hierdie kursus in die Vrystaat aangebied het, ook NG Kerk baie interessant. Hulle is heeltemal anders as julle daai Vrystaatse NG. Maar onder andere wat verskriklik interessant was, is dat een van die ouens het sy kansel afgebreek daar. En hulle gebruik nie meer die kansel. Dalk is van julle ook daar, en ek het nie kritiek daarteen. Die probleem is, jy kan nooit weer die kansel terugbring nie. As jy hom afgebreek het, weet ek nie hoe gaan jy hom terugbring nie, jy weet. Maar en dit is nog 'n probleem. Ons is nie opgelei om sonder 'n kansel te preek nie. En ons is nie opgelei in daai retoriek om te onthou, om daai storie so te vertel dat almal dit onthou, dat daar regtig 'n verrassing in hierdie storie is. Ons is nie so opgelei nie. En dit is waar ons heeltemal op hierdie stadium, baie van ons val uit die bus uit. En gelukkig of ongelukkig is daar klomp lidmate wat nog daarvan hou. Hulle hou van die kansel, hulle hou van die toga, al daai goed. En hulle hou ons ook aan die gang, maar mense, ons loop op 'n pad wat ons nie altyd weet waar ons gaan uitkom nie, maar ons het nie meer 'n keuse hierso nie, dink ek. Dankie Johan. Nou, wie van julle ken vir Floris? Nou, Floris begin op sy eie met hierdie tipe van styl, en hy begin preek met die toga aan, en klim hy af, trek hy sy toga uit, en weer terug. Dan het hy baadjie aan. Dan op 'n stadium klim hy af, trek hy die baadjie uit. Later is hy nou onder die kansel, staan voor tussen die uit, nog mooi daarom sy broek aangaar. En hy het evaluasievorm laat invul, en die mense moes gesê het, wanneer het hulle nou God se woord die beste gehoor? En eventueel kry hy toe nou ook die kansel weg na 'n tipe van 'n verhoog en 'n kleiner plek by sit ook. En daar 5 gesinne geloop. En toe doen hy 'n interessante ding. Hy haal die kerkbanke uit en hy laat stoele ontwerp vir mense. Hy sê, custom made. Los stoele. Right, hoeveel gesinne loop? 31. Hy sê, ek weet, afvoorde was van hout gemaak, ek nie geweet hulle het soos stoele kan uit. Maar dit is die goed wat gebeur, julle en by hierdie informele dienste in die saal het nie moederskamer nie, die moeders met die kleintjies wat kruip en lawaai is by jou en onder jou voete, wonderlik. En ons het interaksie met hulle, gaan nou daarna toe kom. Die volgende belangrike ding, nuwe homiletiese model, is van kompleks. Ek het vanoggend Romeine 1 vir Pierre gelees. Gaan vat net Romeine 1 en sien julle. Paulus beweeg weg van die Joodse retoriek af. Onthou dis sy kultuur. Dit is Grieks, Romeinse filosofie. En hulle is briljant daarin, maar julle is kompleks. Paulus skryf teologie. Hy is agter 'n lekte. En ons het dit in die gereformeerde agtergrond meer aangeleer om op daai tipe van eksegese en retoriek te gaan staan, as wat dit is om storievertellers te wees. Maar Pierre, en hy is ou in Grieks Nuwe Testament, en hy sê, jy sal uit een hoofstuk, of een paragraaf, perikoop van Paulus, seker 15 preke kan maak. En dis wat ons moet doen, jy moet een thema kies, en jy moet daarvan 'n preek gaan maak. Ons sê, al die goed, dan sê by die skepping, dan sê by die verlossing, dan sê by die opstanding, dan sê by sonde, moet jy in die wêreld gelyk word, dit is
en ek kan weet dat ons kop is so vol inligting, maar van kompleks na eenvoud. Ons gaan dit môre oefen. Walter Wedeman. Ja, baie goeie. Presies dit, met Genesis. Hy bring daai verhaal, daai kompleksiteit, jy weet, as jy die ou Genesis kommentaar Westerman en daai in sulke eksegese, dan vat hy, sê maar, wat's the message hier? Ja, goeie. Dan gooi ek jou dan, al die verrassings, hier, kom so uit die tekst, dan sê jy maar, ja, ek het nie goed gelees al. Ja. En dan, in ons werkswinkel gaan ons jou 'n preektekst gee, waar jy 'n rooi pen kry, en ek en Pierre stap van groep na groep by die tafel, en al wat ons wil sien is hoe jy doodtrek. Want ons wil hê jy moet een teks preek, een tema, een storie, een deeltjie. Selfs Goesaai het 5 goed, ek wil net een hê van die leeu met die beer. Ag, die beer met die kop wat seer is. Net een, net daai enetjie, nee. En van lank na kort, want julle ons hele digitale kommunikasie is kits. Blablabla. En as ek hier 'n oefening gaan doen, jy kry partykeer sulke lang tekste. Nou, weer asseblief. Moenie vir ons wys dis die verskil tussen hervormde kerk en die kerk. Daar was so ruk terug 'n dogtertjie afgeneem wat op 'n rappieveld met 'n fiets ry. 'n halwe woord het 'n goeie beskrywing het 'n halwe woord, hè? En sy ry toe daar in 'n rappiebal was Marlies en die Masie. My jene Marlies. My jene Marlies. Wat het die Masie doen? Ry met ok. Ry met ok. Jy jok Marlies. Ry met jok. Wie van julle het die idee hoe daai stukkie beeld gewild geraak? Hulle het liedjies geskryf hoor. Ja. Weet jy dat sy die akens gaan doen? Marlies hoor en bly in Windhoek en sy het leer fietsry om te gaan opereer in Holland of Duitsland. Hoe sy daar toe kon gelukkig gemaak. Maar julle al hierdie lang retoriek en lang woorde. Dis hoekom van lank na kort. En dis die goed wat ons inhamer by ons slypskole. Nou, Lengsweet het hierdie woord gemaak, narrafories. Dit is die storie, een storie en een beeld, gaan altyd saam. Jy moet nooit dit skei nie. Jy skei nie dit van mekaar nie. Narraforiese liturgie en prediking moet een narratief word. En dit is die ding van ons liturgie. Ons begin met dit, en ons maak ook 'n mooi ritueel, en dan het ons die wet, en dan het ons skuld, dan het ons belydenis, vryspraak, belydenis. Dis 5 narratiewe. En onthou jy sal dit terug die hele jaar, en dit is seker van die belangrikste goed, want hier kan jy mense bedien sonder te veel woorde. Maar ons moet ons liturgie ook eenvoudig maak, en jou tema, gaan nou dan na jou toe kom, en jou tema, nee, weef dit in, dat jou liturgie en jou boodskap dieselfde tema het, en bind dit saam tot 'n eenheid, want Here, die mense, brein en Pierre, jy sê dit oor en oor, is moeg, en daar's niks verrassing nie. Ons het dit oor en oor gedoen. Verlede Sondag is ons weer deur die 10 gebooie. En die navorsing het gesê, waarom dink mense as ons met dit besig is? En die bedoeling daarvan was goed. En onthou, julle kan maar vir my aanhaal, daar's geen teksvers vir hoe ons erediens, liturgie en orde moet wees. Geen, nergens nie. Behalwe, wat ons weet teologies, is dis 'n dialoog. God se kommunikasie met my en jou is nog altyd dialogies. Nee, daar's ook. Ek wil net weet dat in van die volgende tema vir my preek Sondag. My volgemeente. Ja,
Ons sal dit aan die hande van die KwaZulu-Natal Ek is bevrees as 'n paar hakkers wat gaan sê gaan daarvoor. En jy gaan 'n paar ouens wees wat sê ons gaan hou van die multisensoriese voorblad. Dan jy nog op. En ek gaan die chocolates kry. Ja, julle hierdie volgende ene het ek reeds gesien nog iemand? Right, Pierre, help ek vir ons idee. Ja, mense, dit is net interessant dat die ouens wat regtig vorder met redelike moeilike goed, soos wiskunde en al daai goed, gewoonlik het dit gegaan oor 'n goeie onderwyser. 'n Goeie onderwyser het iets wat baie ingewikkeld is, eenvoudig gestel. En ja, wie was ons professor wat vir ons eerste jaar Grieks gegee het? Nie te kort. Nee, nie ons nie. Anton Pau het die vermoë gehad om iets wat baie ingewikkeld is, baie eenvoudig te stel. Hy het nou ander ouens se name hier genoem, maar dis nie hulle nie. Daai ouens hulle het ons bang gemaak. Definitief nie Hansie. Ja. Hansie het ons bekeer een aand, het hy met wat noem hulle daai wyn in die bokse? Bokswyn. Hy het 'n bokswyn en 'n gitaar gehad en daarna was hy nooit weer dieselfde nie. En maar mense, hier's hy, eenvoudig, nê? En jy is die goeie professor, jy is die goeie wiskunde onderwyser, jy maak daai dinge eenvoudig. Een teks, een tema, een beeld, multisensories. En hier kom ons nou weer, asseblief mense, moenie junctions maak nie, moenie daai pad vat, en as jy op daai pad is daar nog 'n junction, dan gaan jy nou weer daar af. Jy het jou mense verloor, hulle kom nie volgende week weer, want hulle is verdwaal nog van die vorige week af. Nie te veel junctions nie, asseblief tog. Ek wil vir julle oefening gee, hè, gaan na Somerstrand. Ja, Johan, ek sê altyd vir my studente, na graadse vlak, nee, ons het hierdie hele ding, kies, wat beteken kies, mense? Ja, mense sê, keep it simple, dis 'n 3S'e, nee? Keep it short, simple, stupid. Okay, daai 3. Asseblief, moenie goed complicate nie. Kom ons, daar's genoeg complicated goed in hierdie lewe. Moenie dit ook nog in die kerk maak nie, asseblief. Dit wys dalk een ding en dis die probleem. Jy self verstaan dit nie. Dit is baie keer wat gebeur met ouens wat probeer klas gee en al daai goed. Hy verstaan nie wat daar aangaan nie. En as jy nie verstaan nie, hoe gaan jy dit oordra? Dis die probleem. Maar julle is goed opgelei. Almal van julle is goed opgelei. Kom ons doen die ding. Waar kom daai term vandaan, mik vir standaard 4? Okay, daai mik vir standaard 4. Ek onthou dit was hier by 1988 rond. Toe was die huisgenoot. Is daar nog huisgenoot? Het ons op se vlak op standaard 7. Toe kom hulle agter, hulle is besig om al hoe meer al hoe minder, ja, mense te kry wat die huisgenoot lees, hè. En wat hulle toe doen, toe vervlak hulle die standaard na standaard 4 toe. En onmiddellik die volgende maand het die oplaag verdubbel. So mense asseblief, standaard 4. Hulle is nou by graad 1. Nou verstaan ek hoekom my skoonma die Hy verstaan nou hoekom sy skoonma die huisgenoot leer. Jy's dapper hierso, het jy al van 'n beer gehoor met kleintjies? Ek en jy moet bietjie gesprek hê, hoor. Julle doen julle self begin, so kyk na Chris van Wyk. Almal hou nie van hom nie. Maar hy is 'n teoloog, psigeet. Wow, en hy werk daar. Al sy preke en sy geese, Somerstrand. Ja. Wat gaan die ry oefening? En Chris van Wyk en luister, hy gaan kom klas gee en hy op die bol, nee. Maar dan vat jy een van sy preke. Ek daag julle uit, maak sy 10.
maak vir jou 10 met hierdie wat jy hier agter sien. Hier kom 'n verskriklike belangrike ding. Om kennis met klas gee. Nou, ek vat die kennis by. Goeie het op kennis gehad. Hy het presies geweet waar Dawid wegkry. Hy het geweet wat is Dawid se kapasiteit, wat is sy karakter. Hy het sy kennis gehad. Dit gaan nie oor die wat nie, dit gaan oor die hoe. Ek steek in die retoriek is, jy trek mense maar jy laat hulle dit beleef. Laat hulle die informasie, laat hulle jou kennis begin beleef. Daai wat TD Jakes doen. Mense staan agter die deur. Volgende omdat hoor hulle die voetjies van 'n klein dogter loop vloei aangeskryf. Halleluja. Hierdie is 'n moeilike ene. Hy sny na twee kante toe, passief en interaktief. En ek onthou toe ek by hierdie temas uitgekom het ek vir myself gesê, daar's geen manier hoe jy in die NG Kerk interaktief kan wees. Behalwe spiritueel, intellektueel. Sê woorde wat mense aan hulle breine laat werk. Reciprocal coupling, daai tipe van goed, nee. Dit is so. 'n goeie storie en 'n goeie beeld, en wat ek hier gedoen het, is ek het nie eens 'n prentjie gehad van die tannie wat genies het nie. En jy het hom gehad. En dit is wat ons vergeet, hierdie mense is so visueel en vol informasie, hulle het eintlik alles, hulle help ons om vinniger uit te kom, waarby ons moet uitkom. Maar van passief na interaktief is die oomblik as jy die mou breek van die klaskamer waar mense gereserveerd is en jy het vir hulle koffie en 'n muffin gegee en jy doen wat ons vanoggend hier doen. En dis nie, ek het nie nou hierdie vriend van Pierre verwys om uit te lewer nie, hy is 'n fantastiese storieverteller, hy is aangeklaar vir narrery, net omdat hy stories vertel het, nie omdat hy nar is nie. Maar 'n mens kan ook met interaktief nou baie oortree, nê? En 'n mens moet baie versigtig wees, maar dis daai vraag. Vir die tieners het ek so bietjie die grapie van die 50 randjies in die flexie absalspaarrekening en so as hulle deelneem. En die groot mense deelneem. So neem ook deel. Dit is 'n vraag wat jy vra. Dit is nou Sondag is dit vertel my meer van julle heroes. Kom, wie was julle heroes gewees? Die julle jong was, filmster. Tarzan. Wie was julle hero? En nou kom het na my toe. En onthou het Julian Treasure gesê, authentic. En wys julle gou, wie was my twee heroes? En 'n derde ene, bring dit in en bring 'n paar fotootjies by, en hou dit eenvoudig. En nou kom hulle, waar is op pad nie? Waar is op pad nie? Wie was julle hero? Linda King. Maar wie julle, ek wens ons het genoeg tyd nog. Dit is goed wat ons by die werksgroep ook doen, is om wat gebeur met interaktief, maar dalk net so een of twee reaksies kry, lewer met die repliek. Wat gebeur met passiewe luister, wat met aktiewe deelname reggestel word? Nog steeds inaktief. Ons is nou besig met verbeel. Nog steeds. Maar gaan jy nie nou die beelde vir ons wys? Nee. Ons is, maar ek kom in die Vrystaat. Goed, julle, dink 'n bietjie passiewe luister en interaktief. Wat is die verskil? En daai tegniek, wat gebeur? Wat gebeur by die een wat by die ander nie gebeur nie? Hulle raak betrokke, hulle reageer, hulle luister na jou, Baie beter. hulle sien, hulle luister, Ja. jy met 'n oop mondjie en gaap. Hulle kan duidelikheid kry. Jy probeer nie aflei wat is die waarheid wat jy probeer skep self. Ja. Hulle skep self die waarheid. Dit is daai van objektief na subjektief. Jy moet, hoe meer jy die ou wat deelneem, daai ou wat daai Kirby gekoop het, hy sit my in 'n groot plastiek saak en hy suig my. Dit is so. Ek het altyd so ouetjie gehad. Ek kan onthou met 'n preek wat ek vir die kinders gegee het oor jy moet 'n aangename geur versprei. Toe
spuit ek met een van hierdie spuitkannetjies. Toe vra ek van die kinders, wanneer gebruik ons hierdie goed? Toe sê die een kind, my mamma gebruik dit as een van ons gepoep het. Hulle vra vir die kinders, nou, sê vir my, wat ek kerk so pa? Jy steek sy hand op, hy sê nee vir hom, hy kyk nog so 'n bietjie rond. Goed. Ek wil net noem vir die interaktief. Tydens kollekte laat ek mense vra en kommentaar lewer en opmerkings maak. Nie, ons wat dit nie wil doen nie, kan dan met WhatsApps vrae gee en antwoorde gee. Dit is verstommend hoe mense dan reageer op dit. So jy het 'n geleentheid, jy wat nie wil opstaan en praat nie, en jy kan dan baie keer dan sê, en ek sal dan dadelik sê, ek weet nie of ek sal dit volgende keer hanteer of jy het 'n geleentheid om te reageer. En so daar is eintlik 'n baie eenvoudige manier om internet. Jy loop natuurlik die risiko dat dit in 'n Maar jy weet, jy's die sinvolle en jy moet daai goed hanteer en jy moet op jou voete dink. Jy weet, terug na Jesus toe. Sien julle waar ons dit vandaan? Ja. Het hy dit nie ook gedoen nie? Hy het die vraag gevat en hanteer. En hy is ook misgestaan. Nie een keer. En ons hoef ook nie bang te wees daarvoor. Maar mik vir die hart. Hierdie kom, dankie Pierre, is jou slagspreek. Mik vir die hart, van kansel en controle na die gehoor en na deelname. En julle wat gebeur het, is daai mense wat interaktief bedien word, wat sosialiseer, mekaar beter leer ken in hierdie hele atmosfeer. Weet julle wat het gebeur? Want dan is 'n baie interessante vraag hierdie, wat is effektiewe prediking? Is dit om 'n goeie kommunikeerder te wees? Is dit om jou kerk so vol te kry dat jy $147 miljoen bymekaar maak? Of is dit dat mense dat daar verandering en inspirasie by hulle plaasvind en uiteindelik die woord gaan leef? Ek gaan vir die 107 jaar. Ja, hulle gaan nader na Kom mekaar. by dit. Hulle deel mekaar. Hulle gaan nader op vertroue en weet jy die oomblik as die vertroue daar is, en dit is iets van soos 'n blydsbyeenkoms, is iets soos selfkerk. En hierdie mense begin nou meer betrokke raak in die gemeente ook. En wat my verstom het, was dat die ou tannie van 85 en die hele paar van hulle na my toe gekom het en sê, "Dominee, hierdie informele dienste werk vir my." Ek sê vir tannie nog net so 'n bietjie, ek nou eers net nodig om myself te heroriënteer. Ek doen hierdie goed vir die digitale generasie. Hulle is nou tussen 0 en 20. Tannie is 85, nou nie. My rug is nie meer lekker nie, ek kan nie lang sit nie, jy is kort, jy is kragtig, jy het vir my 'n beeld, 'n storie, ek weet presies. Geheue is nie meer goed nie. Dit werk vir my ook. En nou besef ek dat multisensoriese prediking het niks te doen met 'n generasie nie, dit doen met 'n kultuur. 0 tot 85 en ouer. En daarom kan ons almal in een diens, klein, groot, oud en tannie, met hierdie tegnieke doen. Ek is omgeslaan. En dit is vir my so groot voorreg om dit julle te deel. Ek sluit af. Kansel en kontrole na gehoor en deelname. Die belangrikste ding wat ek dink julle kan doen is wat ek aanbeveel, wat julle vandag vergeet, as julle alles kan vergeet en julle wil graag hiernatoe beweeg. Experimenteel buite die normale erediens atmosfeer die gebou om na ietsie anders te doen en kyk wat gebeur. Berei jou mense voor. Baie van julle het ek al gehoor is nog baie lank in gemeentes. Eers moet daar vertroue kom. Ek is nou 7 jaar tevrede vir die beste goed het gebeur die laaste 2 jaar nadat daar nou 'n klomp slegte dinge gebeur het. Maar daar is soveel vertroue en die ouens eet dit na hand uit en jy moet daai kerkraad en daai trek hulle in. En dis wat ek en Pierre sê, bring ouens meer hiernatoe. Dis die laaste ding wat ek wou gesê het. En ek het dit gister gesê, maar daai erediens taakgroep wat gaan na hierdie informele eredienste, hulle loop my vooruit, as ek in daai saal instap, en sien ek wat het met my komiteetjie gedoen. Hulle verstaan nou multisensories, daar's kleer,
daar smaak, saam met hierdie hero, want dit gaan oor spiere. Ek wys vir hulle Sylvester Stallone en Arnold. So, is so moeilik in haar. Schwarzenegger. Mens doen dit nie, mens daai wyn van julle gisteraand, sê 'n bietjie. Schwarzenegger. Of as jy vals van. Weet julle dat sy aanhaling in een van die Terminator flieks is die meeste in die wêreld. En wie weet wat dit is? Speak to the hand. Speak to the hand, all the time. En ek gaan toe, nou moet julle weet, dit is lydenstyd, dit gaan oor hero. Ek gaan kyk bietjie na die video-insetsels van Bruce Margiane, wat in Richard van der Berg se film Matthew die rol gespeel het van Jesus. En wat het gebeur toe hy hom in die voetspore van Jesus sit? En een van die goed wat hulle toe ontdek is die Rooms-Katholieke uitbeelding in die kuns van hierdie maar Jesus. Baie ons is doodgeslaan voor hulle 'n kruis gedra het. Jesus het nog my kruis opgevat tot hulle Simon gevra het van Sirene. En hulle kyk so na Bruce en hy het die regte gesig en die baard en alles. Jump toe met jou, maar wie sê weer? Jy het staan. En ek gaan kyk toe na wêreldkampioen bodybuilders en ek kry 'n paar foto's. Weet julle hoeveel van daai ouens is dood voor 50? Hulle harte het nie gehou nie. Julle kyk hoe ontvou die narratief vir die kinders. En ons gaan soek toe, en ek sê vir die span, ons moet hierdie mense iets laat proene. En hulle kom by die lekkertjie uit, super C. En van daar af maak ons 'n slagspreuk vir ons kinderpreek, en dit is wat ons julle môre gaan leer, dan moet so slagspreuk wees, is, Jesus is nie 'n hero nie, hy soek heroes, ons. En hy is super C. Kom ons proe die lekkertjie. Jy het al die multisensories het jy aangespreek, maar die kreatiwiteit wat in daai preektaakgroep gebore word, is absoluut fantasties. Julle kan die boek van Lötter kry, hy is op die e-boeke. En hiermee is ons nou klaar, en gaan ons môre Lötter. En? Kyk hom gou op Google. Lötter, het 'n round pulpit, 'n round table pulpit. Dis die titel van hierdie boek. Die ander een wat julle moet gaan kyk, Lens Sweet, Giving Blood. Julle het nou vir T.D. Jakes, julle het vir Sky Fanti, julle het vir, wie kan julle nog gaan kyk op TEDx. TEDx is Julian Treasure, so goed met kommunikasies, wonderlik goed om te kyk. En en dan het ek vandag gedoen, moenie ons eie naam, soos Kruiders, en daai boeke daar agter, daar is 'n paar. En as jy Johan se lees en naam sien, kan jy maar lees. Kas Vos het uitstekende homiletiese boeke begin skryf. En jy kan maar lees, Kas Vos se goed daai. En hiermee is ons klaar. Môre gaan ons julle dat multisensoriese, interaktiewe, informele, eenvoudige, kort en kragtige preek bou. Net so. Ons sien baie uit daarna. Ons is klaar.